Goeienaand, ek is Pieter Badenhorst. Dit is so lekker om so vir 'n halfuur of wat saam met julle te kuier. Ek wil vanaand met jou 'n bietjie gesels oor die Bybelse begrip van seën. Nou, ons koppe werk mos so dat ons in prentjies dink en as jy 'n prentjie, as jy 'n woord hoor, dan sien jy nie die woord in jou kop nie, maar jy sien 'n prentjie. So ek wens ek kan weet as jy die woord seën hoor, wat die prentjie in jou kop is. In my kop was die prentjie seën vir baie jare lank die dominee se hande as die erediens klaar is en hy seën ons namens die Here. En ek dink baie van ons wat gelowig is, is het oor die jare groot geword met hierdie begrip van seën is 'n Godding. God seën. Maar weet julle wat? Dit was vir my die grootste ontdekking in my lewe toe ek ontdek dis net die helfte van die waarheid, né? God seën en mense seën. Dit sê die Bybel. Ek het dit so mooi gelees iewers in 'n boek. Iemand sê the top line of the gospel is God wants to bless you. The bottom line of the gospel is so that you can be a blessing to others. Dit het nogal my lewe gedraai en my begrip rondom hierdie woordjie seën verbreed. Interessant as jy nou 'n bietjie deur die Bybel gaan bly en kyk, ek gaan twee verse met jou deel wat iets sê van seën is te gelyk 'n opdrag of 'n roeping, maar dis ook 'n keuse. Ek kan daarteen besluit. 1 Petrus 3 vers 9 sê: Moenie kwaad met kwaad vergeld of belediging met belediging nie. Inteendeel antwoord met 'n seënwens, daartoe is jy geroep, sodat jy die seën van God kan verkry. Dis 'n opdrag, dis 'n roeping. Die interessante ding, die message vertaling, vertaal hom so 'n bietjie vry, hierdie 1 Petrus 3 vers 9, dit lees so: No retaliation, no sharp-tongued sarcasm, instead bless. That's your job to bless. You be a blessing and also get a blessing. Jy's geroep, sê die Afrikaans, it's your job, sê die Engels. En dan in Deuteronomium 30 vers 19, Israel is hier op die drempel van die beloofde land en elke tree is 'n keuse. En ek dink as hulle nou terugkyk, kon hulle dink, hoeveel verkeerde keuses het hulle al gemaak, wat hulle 40 jaar in die woestyn laat beland het. So hier's weer 'n keuse. Dan sê die Here by sy woord, ek roep vandag die hemel en die aarde tot 'n getuie teen julle, dat ek die lewe en die dood aan julle voorgehou het. Die seën en die straf. Kies die lewe sodat jy en jou nageslag kan lewe. So aan die een kant is dit 'n job. Dis my werk. Ek kan nie sê as ek 'n Christen is wil ek nie seën nie, maar ek kan kies om eerder die dood en die straf te kies as die lewe en die seën. Hoe verstaan ons die seën en leef ons dit uit? Ek gaan probeer om dit op 'n baie praktiese manier vir jou te verduidelik. God voorsien ons eintlik van 'n fotoalbum. Ons dink in prentjies het ons net nou vir mekaar gesê. Eintlik is my hele lewe en elke ervaring en elke belewenis is iewers hier vasgelê in 'n prentjie. 'n fotoalbum. En baie van hierdie fotos in hierdie album is nie altyd mooi fotos nie. En dikwels het ek al vergeet van daai foto of het ek lanklaas daar geblaai. Maar as daai foto daar is en hy's vasgelê, het hy 'n effek. Ek kan jou dalk deur 'n vinnige paar fotoalbums vat in die Bybel. Fotoalbum van Jakob en Esau. En Jakob
wat vir sy pa jok om die eersgeboorte reg se seën te kry. En as Jakob as Isak Jakob se stem hoor, dan sê die prentjie in sy kop, die stem wat ek hoor klink soos Jakob. En as hy aan sy vel vat, dan sê hy die prentjie wat ek voel lyk soos Esau. Hoor jy hulle? En dan glo hy hom as hy sê dis Esau. En dan seën hy hom. En dan kom Esau terug en hy hoor hierdie ding en hy's kwaad en in sy kop is 'n prentjie van haat en bitterheid en verraad en hy prentjie sit en Jakob die bedrieër se prentjie sit 'n fotoalbum met 'n klomp negatiewe foto's en op die ou eindig hierdie fotoalbum nie baie mooi as Esau wegtrek en met 'n heidense vrou trou en Isak en Rebekka is nie lekker met mekaar nie want Rebekka het eintlik vir Jakob opgesteek om haar man, sy pa te gaan bedrieg. Nie 'n baie mooi fotoalbum nie. Kan jou vat na die fotoalbum van die volk Israel wat God gekies het en 'n plan gemaak het en hulle gered het uit Egipte en hulle ontrouheid en God wat altyd weer lief was en wat altyd nog 'n kans gee en Israel wat die heeltyd afdwaal en verkeerd loop. Ook nie 'n baie mooi fotoalbum nie. Kan ek jou vat na die fotoalbum van die Samaritaanse vrou by die put daar Johannes 4. As Jesus hierdie vrou ontmoet daar by die put, dan bepaal daai vrou se fotoalbum dat sy nie vroegoggend saam met die ander vrouens kom water skep nie. Want haar fotoalbum is vol van buiteegtelike verhoudings. Slegte goed. 10 teen 1 'n fotoalbum van sleg groot geword sonder sekuriteit. Dalk 'n pa wat nooit daar was nie, of wat dalk self rondgeloop het, of hoe sal 'n mens weet? Iewers het iets in hierdie fotoalbum skeef geloop, dat hierdie vrou se keuse was om die verkeerde pad te loop, om sekuriteit te soek by los mans, wat haar net misbruik het. En elke keer is dit fotos van seer, fotos van pyn, fotos van verwerping en fotos wat as hy na ander mense kyk veroordeling. Dat haar fotoalbum wat van haarself hierdie skewe prentjie gemaak het, dat sy nie ander vrouens in die oë kon kyk nie, dat sy nie meer die veroordelende kyke kon verduur nie. En as Jesus by haar kom, is sy dadelik op haar agterpote. Hier's 'n Joodse man wat met 'n Samaritaanse vrou praat. Is hy nou ook een van daai wat nou weer 'n kans gaan vat? Sien hy deur my? Sien hy ek is 'n slegte vrou? Vat hy 'n kans op my? En al wat Jesus kom doen, is hy kom plant 'n ander foto in haar kop. En hy sê ek weet alles van jou, maar ek veroordeel jou nie. Ek kom gee vir jou iets anders wat nog nooit in jou fotoalbum was nie. Kom gee vir jou lewende water wat vuil fotos kan skoon was. Kom gee vir jou 'n nuwe foto van wie jy werklik is. En die vrou wat bang was vir die mense van die dorp, word die vrou wat met 'n nuwe foto die dorp in hardloop en sê, ek kom vertel julle van die Redder, die Messias. Ek kan julle van my eie fotoalbum vertel. Ek het in 'n baie spesiale huis groot geword met wonderlike ouers. Maar ten spyte van die mooi fotos wat my ouers in my kop ingeplant het, het die vyand dit iewers reg gekry om 'n klomp fotos van minderwaardigheid in my kop te plant. Van ek is nie goed genoeg nie, ek is nie soos ander ouens nie. En daai fotos maak dat jy kompenseer. So ek gaan julle wys ek is beter. Ek is elke Sondag in die kerk. Ek ken elke Sondag my teksie. Ek kry elke
einde van die jaar die Sondagskool boekprys. Ek is beter as julle, ek vloek nie soos julle nie, ek rook nie soos julle nie. So iewers het my kompensasie van 'n skewe foto vir my 'n vreeslike mooi foto van eintlik skynheiligheid en geestelike hoogmoed geplant. Ek het in my kop oordeele uitgespreek oor almal. Want jy sien, as hulle slegter lyk as ek, dan lyk my sleg nie so beter nie. Dan cover dit amper my negatiewe foto. Tot toe ek 21 was, op 'n kamp waar 'n dominee praat oor geloofsekerheid en ek moet skryf waar gaan ek heen as ek dood gaan. Groot letters hemel. En toe ek die papiertjie moet omdraai en skryf, wat is die rede wat jy sal gee as jy by die hemel kom om te sê hoekom jy hier wil in, het ek 'n lang lys van goed gehad, van hoe goed ek was en hoe oulik ek was en hoe beter ek was as ander. En niemand anders het iets geskryf nie en ek het net gedink, julle is almal in die moeilikheid. Ek is weer beter as almal hier rond. Tot die ou sê, as jy 'n lang lysie gehad het, as jy reg het op pad hel toe, want nie jou goeie werke kan jou red nie. En wat die Here eintlik daar met my gedoen het, hy het net weer 'n vergrootglas kom sit op my eintlike foto's van verwerping en hoogmoed en geestelike hoogmoed en godsdiens. En soos met die Samaritaanse vrou, ewe skielik die foto van sy oop hande van genade en dat hy gesterf het vir dit alles kom plant, vir die eerste keer in my lewe, is daar 'n foto van vergifnis en God se liefde. Ek kon huil daaroor en ek kon vir die eerste keer in my lewe sonde bely. My fotoalbum het verander. So terug by die woordjie seën. Hoe bring ons die fotoalbum en seën by mekaar? Om iemand anders te seën is om 'n foto van lig en lewe in iemand anders se fotoalbum in te spreek, in te praat, in te plak. Sien, foto's gee baie meer inligting as woorde, julle. As jy 'n foto sien, dan voel jy iets. Jy beleef iets. Ek het 'n foto in my kop van my ouma se kombuis met 'n koolstoof, waarin sy elke dag vars brood gebak het. En soos wat ek hier staan, as ek daai prentjie sien, ruik ek daai brood. Dis die krag van 'n foto en 'n prentjie in jou kop. Dit word vir jou 'n werklikheid. Jy weet hoe lyk jou fotoalbum. En dalk sit jy nou en luister en weet, jou storie kon net sowel my storie gewees het op 'n ander manier. Klomp negatiewe foto's, klomp foto's wat so sleg is en so, en allerhande maniere wat ek al probeer het om dit toe te smeer en om ander foto's te plant, wat op die ou end eintlik ook maar sleg is, net om myself te cover. Dalk sit jy ook met foto's van seer, foto's van pyn, foto's van verwerping, foto's van die liefgehê nie. Weet wat is die krisis? As mens met negatiewe foto's die lewe ingaan, en baie van ons foto's is al voor geboorte negatief geplant, dat dit so moeilik is om die waarheid van die groot foto van 'n kruis met bloed wat gestort het vir jou raak te sien en te vat. Jy sal altyd self probeer. Jy sal altyd wil. Tot God vir jou kom sê en jy ontmoeting met hom het en hy jou foto kom draai as jy hom toelaat. 2 Konings 21. Manasse was 12 toe hy koning geword het en hy het 55 jaar in Jerusalem geregeer. Sy ma was Gefsiba. Hy het gedoen wat verkeerd is in die oë van die Here en het die afskuwelike optrede van die heidenasies gevolg wat deur die Here verdryf is om vir die Israeliete plek te maak. Hy het die hoogtes wat Hizkia sy pa
wat deur Hizkia sy pa verwoes is, weer opgebou, altare vir Baal opgerig, 'n Asjera beeld gemaak soos koning Agab van Israel gedoen het, hemelliggame aanbid en gedien, hy het selfs afgodsaltare gebou in die huis van die Here, die plek waarvan die Here gesê het, in Jerusalem wil ek my naam vestig. In die twee voorhoeve van die huis van die Here het hy altare vir die hemelliggame gebou. Hy het sy eie seun, hoor mooi, hy het sy eie seun as offer verbrand, hom besig gehou met golery, waarsere en todery en meegedoen aan die oproep en raadpleging van geeste. Nou staan daar Manasse is oorlede, hy is begrawe en sy seun Amon het hom as koning opgevolg. Nou voor ek vir jou lees wat Amon as koning gedoen het, wil ek net vir jou sê, het jy 'n idee hoe lyk Amon se fotoalbum? Fotos wat deur sy pa in sy kop geplant is van God wat nie bestaan nie, afgodsbeelde, offery, toordery, sy broer dalk voor sy oë doodgemaak en hom geoffer. En Amon met hierdie negatiewe fotoalbum klim op die troon. Wat verwag jy? Die ergste, hoor. Amon was 22 toe hy koning geword het en hy 2 jaar in Jerusalem gereageer. Hy het gedoen wat verkeerd is in die oë van die Here, net soos Manasse sy pa, fotos wat sy pa geplant het. Hy het in alles die voorbeeld van sy pa gevolg, die stinkende afgode gedien wat deur sy pa gedien is en hulle aanbid. Hy het die Here, die God van sy voorvaders verlaat en nie die wil van die Here gedoen nie. Nou hoor nou, amptenare van koning Amon het 'n samenswering teen hom gesmee en hom in sy paleis doodgemaak. Daarna het die burgers van die land almal doodgemaak wat saamgesweer het teen koning Amon en hulle het sy seun Josia in sy plek koning gemaak. Het jy 'n idee hoe Josia se fotoalbum lyk? Sy pa is op 8 jaar voor sy oë in die paleis doodgemaak. En toe gebeur die slagting dat almal wat sy pa doodgemaak het, doodgemaak is in die strate hier om die paleis. En in vir 8 jaar het Josia groot geword in 'n huis waar sy pa die stinkende afgode van sy oupa gedien het. En 10-1 het sy pa vir hom vertel hoe sy oupa sy eie broer doodgemaak het. Hoor jy? Katastrofe van 'n 8-jarige seun met 'n verwronge fotoalbum op die troon. 2 Konings 22. Josia was 8 jaar toe hy koning geword het en hy het 31 jaar in Jerusalem regeer. Josia het gedoen wat reg is in die oë van die Here. Hy het in alles die pad van sy voorvader Dawid geloop en nie daar links of regs van afgewyk nie. Hoe verklaar jy dit? Jy sien, Josias het paas geruil. Ek sien hoe sit hierdie klein seentjie op die troon en die oudstes en die wyse manne van Israel staan daar en hulle vou hulle hande en hulle praat agter hulle hande met mekaar en hulle rol hulle oë en hulle sê chaos. En Josia sê, hy kyk hierdie ooms en hy sê, ek is 8 en ek is bang. Hy's seer in my hart, my pa is dood, hulle het hom vermoor. Ek weet nie hoe nie. Ek wil nie soos my pa wees nie. Ek wil nie soos my oupa wees nie. Bring vir my die stories van my oupa grootjie, my oeroupa, bring die stories. En ek sien hoe blaai Josia deur
die geskiedenisboek van sy voorgeslagte en hy kom by die story van oeroupa David. En het oupa David se fotoalbum mooi foto's ingaat, nie 'n klomp lelike foto's. Ook 'n foto van 'n moord om 'n vrou te vat van 'n man. Maar wie hulle wat het Josia raak gelees, raak gesien in die fotoalbum van oupa David. Lelike foto's, verwronge foto's, mooi foto's, maar iewers om elke lelike verwronge foto was daar 'n goue raam van genade, omdat oupa David, toe hy deur God gekonfronteer is, nie sy rug gedraai het nie, maar hom toegelaat het om 'n nuwe foto te kom plant, 'n foto van genade, 'n foto van vergifnis, 'n foto van 'n nuwe lewe, en hy het gesê, ek ruil paas. My nuwe voorbeeld is nie die voorbeeld van my pa, my oupa nie, maar van my oeroupa David. So weet jy wat? Ek weet jy like jou fotoalbum nie. Maar jy kan vandag besluit om paas te ruil. Jy hoef nie vir die res van jou lewe te loop met die seer en die pyn en die gemors van foto's wat mense rondom jou geplant het en besig is om jou lewe te vernietig of te beskadig nie. Jy kan paas ruil. Kan ek saam met jou terugblaai vandag na die fotoalbum 2000 jaar terug van jou pa in die hemel, wat besluit het, omdat sy hart so seer is oor die lelike foto's, moet hy 'n plan maak, sodat foto's van genade en waarheid om jou lewe kan kom. En hy het sy seun gestuur. Daar's ook foto's van 'n moord in, maar 'n moord met liefde vir jou, sodat die bloed wat uit daai lyf gevloei het, fotorame van genade om jou verwronge foto's kan sit. Haal dit nie uit nie. Kom was dit skoon. Kom verander dit. Kom gebruik dit tot sy voordeel as hy nuwe foto's plant van kunskap van God en nuwe lewe ten spyte van die omstandighede rondom jou. Weet jy hoe moeilik is dit? Vir iemand wat met 'n negatiewe verwronge fotoalbum loop vol seer en pyn en nog nie die genade aanvaar het nie om 'n seën te wees vir ander. Ek dink die duiwel keer dat ons as Christene 'n impak in die wêreld het met mense wat foto's van genade en lig en lewe soek by ons, maar as ons nie die genade en lig en lewe rondom ons eie fotoalbum het nie, dan kan ons nie daai foto's van lig en lewe in ander mense se lewens plant nie. Jy kan paas ruil. Dis 'n keuse wat jy het, sodat jy tot seën verander kan wees. Die interessante ding is, dat as die Bybel oor die woordjie seën praat, as een mens, 'n ander mens geseën het, dat daar 'n klomp kenmerke was, en ek gaan hulle net so vir jou noem, want jy gaan vir my sê, hoe plant ek 'n foto van lig en lewe in iemand anders se lewe? Daar was 'n klomp kenmerke, en jy sal nie glo nie. Die eerste ding wat gebeur het, as iemand anders geseën het, was daar was fisiese kontak. In Markus 10, as die disippels die kindertjies wegjaag, dan staan daar Jesus het die kindertjies op sy skoot getel en hulle vasgehou en hulle geseën. Fisiese kontak. Markus 1 vers 40, as daai melaatse man na Jesus toe kom en almal wil hom wegjaag en almal hardloop, want jy kan nie naby daai ou kom nie, dan staan daar Jesus het hom aangeraak en hom genees. En ek weet jou, daai aanraking van Jesus was nie so nie.
een van die Jesus films wat ek gesien het, as hulle daai beeld maak, dan vat Jesus daai stinkende, volsweere man in sy arms en hy hou hom so vas. En weet jy wat? Dit was 10-1 die eerste vashou in 20, 30 jaar, want niemand het ooit aan hom gevat nie. Julle, ons velle is gevoelig vir aanraking van ons kop tot ons tone. Dit maak seer en dit voel goed. Dis God se manier waarop ons hier op hierdie wêreld sekuriteit kry. Waar begin sekuriteit? As 'n baba in sy ma se arms is, teen haar bors, vel op vel, vas, mooi. Weet julle hoeveel mense wat in goeie huise groot geword het, sit by my in berading en sê, my pa het my nooit vasgehou nie. Ek kon nooit onthou dat hy een goeie woord oor my gesê het. Mooi gesorg, nie my ma geslaan nie, maar daar was niks. So daar het een groot element van seën ontbreek. Dit begin met fisiese aanraking. En daar in Genesis 27 vers 26, as Isaac vir Jakob wil seën, hoekom het Jakob daai velletjies omgesit? Want hy het geweet, sy pa gaan hom nader roep en aan hom vat. Hy sê, kom nader en soen my, my seën. En onthou, hy was toe nie meer 'n klein seentjie nie, hy was 'n groot man. En Isaac sê, kom, en hy wil hom vat, en hy wil hom soen. As ek jou seën, wil ek aan jou vat, wil ek 'n foto van sekuriteit in jou lewe plant, as ek aan jou raak. Vir julle wat gebeur met baie kinders? Daar word onwelvoeglik gevat, met geweld, met mishandeling, met molestering. Dat kinders weghardloop, vir die sekuriteit van waarvoor ons velle eintlik daar is. Kan jy dink hoe lyk daai foto album? Die tweede ding wat deel was van 'n seën, 'n foto van lig en lewe, is woorde van waarde. Daar's iets moois gesê. Gaan lees in die Ou Testament, as Jakob later sy 12 seuns op die regte manier seën, hoe hy hulle vergelyk met iets wat mooi is, met iets wat hulle self aan kan verbind, met 'n prentjie van 'n foto. Jy is soos die berge van Libanon, daar sit die prentjie. Ek vat aan jou, jy's kosbaar, jy's so sterk soos daai berge. Daar's woorde wat waarde inspreek van wie jy is, as jy iemand anders seën. En al hierdie woorde van waarde het iewers 'n blink toekoms gegee. Dit het iewers jou gevat verder. Jy gaan wees soos die berge. Hy was dalk nog 'n klein seentjie, maar daar was 'n toekoms. Ek weet waarheen is ek op pad. Hierdie foto rig my lewe in die regte rigting. En dan was daar altyd 'n verbintenis tot bystand en groei. Ek sê nie net iets moois en ek draai my rug nie. Ek sê vir jou, ek is daar vir jou, tot in die moeilike tye, tot wanneer die foto dalk bietjie verwronge raak, tot wanneer jy begin twyfel aan hierdie foto, is ek daar om jou hand te vat. Dis wat God kom doen as hy sien hoe ons fotoalbums lyk. Dat hy deur Jesus ons kom aanraak, ons fotos kom nuut maak en sê, ek gaan jou nooit begewe of verlaat nie, selfs of begin jy twyfel aan die foto wat ek kom plant in jou lewe van lig en lewe en verlossing en waarde en 'n toekoms. Ek is daar vir jou tot deur die dood. The top line of the gospel is, die Here wil jou seën. The bottom line of the gospel is, sodat jy tot seën verander kan wees.